Geliefdes, ek wil vanmôre hierdie skrif deel wat die Here op my hart gelê het. En ek vertrou die skrif gaan u bemoedig soos wat dit my bemoedig het. Dit is opgeteken in Genesis 2 vers 24. Dit lees as volg, die opskrif: skepping van die man en die vrou Eden. Vers 24. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. En mag die Here sy voorgeleesde woord seën. Geliefdes, gewoonlik preek ek hierdie skrif by troue, maar ek voel vanmôre gelei om u te bemoedig met hierdie gedeelte. Die Bybel leer my, geliefdes, dat Jesus Christus is die bruidegom. Amen. En ons is die bruid. Die oomblik dat jy die Here aanneem, bely jou sonde en jy neem hom aan, dan tree jy as 'n ware in die huwelik. Dan is jy veronderstel om hom aan te kleef en hy jou aankleef. En dan word julle een vlees. As ek die gelowiges noem heiliges, ek noem hulle heilig, want hulle is nou verbind met die Allerheiligste. En dis hoekom hulle heilig is. As ons u noem, u is magtig in die Here, want u een kom word met die Almagtige. Paulus sê, ek is meer as oorwinnaars. Yes. Nie deur myself nie, deur Jesus Christus wat my die krag gee. Want al was ek swak, ek het nou kom een vlees geraak met hom. En ek is nou sterk. Ek is nou 'n oorwinnaar. Omdat ons een vlees is. Geliefdes, wat u ook al mag deurmaak, my advies is, tree in die huwelik met Jesus Christus. Dan word jy